Nou ons gaan begin kyk na meditasie en ek weet daar's baie verskillende opinies daaroor, maar ek wil jou help om miskien prakties iets vir jou te gee daar wat vir jou gaan werk en waarmee jy rustigheid gaan hê. Nou, eerstens, meditasie is 'n gefokusde stil word. En dis 'n tegniek om te probeer jou brein rustiger kry. Nou ons weet ons het breinfases beta, alfa, theta en delta. Nou jy's op jou kragtigste as jou gedagtes in alfa en theta is, want dan is ons geconnect met ons onderbewussyn en ons is meer direk daarmee besig. Nou al wat meditasie doen is om vir my in 'n situasie te kry waar my hele lyf en my brein ontspanne is en waar ek kan fokus op dit wat ek wil. Dis hoekom ek gesê het, jy moet 'n intensie hê, jy moet 'n doel hê wat jy wil bereik deur meditasie. En dit maak dit vir jou makliker en dit sal jou brein aktiveer om daarop te fokus.